Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die woordjie uit die vrug van die gees uit die woordjie vriendelijkheid, om goed te wees teenoor alle mense. Kyk 1 Petrus 3 vers 9, hy sê, as iemand lelik teenoor jou optree, moet jy nie op jou beurt lelik terug wees nie. Hou jou skerp tong in, al beledig iemand jou. God het julle die spesiale opdrag gegee om liever mooi te praat van ander mense en om God te vra om vir hulle goed te wees. As julle dit doen, sal julle ook van God al die goeie dinge kry wat hy beloof het. Groot woorde, hè? Ons allemaal is gereed. Ek praat met vrienden en ons praat oor ons edginess. Ons is so gereed. Die kleinste confrontatie, die kleinste slechte nuus. Jy het 'n afspraak by 'n plek en jy stap in en jy is voorbereid en hulle sê vir jou, jy moet nog hierdie dokument saambring. Jy is dadelijk reg om te beklein en sê, dit staan en jy het nie vir my gesê nie. Ek kan jou honderde stories gee van hoe ons, en ek wil maar die woord sê, ons Suid-Afrikaners reg is om te beklei en terug te beledig en net met die teenoorgestelde gees van Jesus op te tree. Ek weer is 'n uitdaging. So wat van, ek en jy bid, een dag op 'n slag, dat die Here hierdie veglustige hart van ons, hierdie gereed om terug te beledig hart, uit ons sal uithaal. En ons werk aan en rarig vijande ook vriendelik te hanteer. Mense wat anders as ons is, ook met liefde te hanteer. Kom ons bid daarvoor en sê, Here help my, dat ek mense sal hanteer, soos wat U my hanteer, met liefde. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, hierdie is 'n groot uitdaging. Ons is gereed. Ons het hierdie spreekwoord, Afrika is leeu wêreld. Jy moet altyd reg wees. Here, ons wil bid dat ons sal reg wees om lief te hê. Dat ons sal reg wees om 'n vriendelike woord te spreek. Dat ons sal reg wees om soos Jesus op te tree in moeilike situasies. Dankie Here, dis nie in ons eie krag nie. Dis nie in ons eie dissipline nie, maar dis in 'n liefde wat U uitstort in ons harte. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.